Deuteronomium hoofstuk 11 vers 1 en vers 19. Daarom moet jy die Heere jou God lief hê en altyd sy ordening, sy insettinge, sowel as sy verordeninge en sy gebooie bewaar. En leer dit, hierdie woorde, aan julle kinders, deur daaroor te spreek, as jy in jou huis sit, en as jy op pad is, en as jy gaan lê, en as jy opstaan. Een van die belangrikste uitnodigings en opdragte van Jesus was, laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie. Ja, wat een heerlijke uitnodiging, maar ook wat een belangrike opdrag, dat daar geen verhindering, geen struikelblok sal wees dat kinders nader aan Jesus Christus kan kom nie. En dan was het nie maar net een opdrag in die tyd toe Jesus op aarde gelewe dat die kindertjies fisies na hom toe moes kom nie. Nee, dit was een begeerte dat die kindertjies ook deel sal word van sy koninkryk, want hy sê ook, aan sulkes behoort die koninkryk van die hemele. Die vraag is, leer ons ons kinders in terme van hierdie uitnodiging en hierdie opdrag van Jesus Christus? Is ons nog bezig met godsdienstoefening aan huis, by wyse van Bybellees of huisgodsdienst, of gewoon Bybelstudie en godsdienstige onderrig? Is ons nog bezig om werkelijk te fokus op ons kinders, dat ons ook hierdie opdrag van Jesus as ouers gehoorsaam gestand kan doen? Ek twyfel. Selfs in die skole is daar geen godsdienstonderrig nie, en by ons huise is het so bezig, dat ons gewoonweg nie altyd die tyd daarvoor het nie. Maar hier staan in Deuteronomium die woorde eerstens oor die opdrag, jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, sy gebooie onderhou, en dan staan daar in vers 19, en leer hierdie dinge, hierdie woorde aan jou kinders deur daaroor te spreek. Waaroor te spreek? Dat hulle die Heere moet lief hê. Dat hulle die gebooie van God moet gehoorsaam. Want deur God lief te hê en sy gebooie te gehoorsaam, is die volmaakte vervul en weet ons dat die saadjie geplant is vir geloof en geloofsgroei. Wanneer moet ons dit doen? Hier staan in Deuteronomium geskrywe, spreek met jou kinders daaroor wanneer jy by die huis sit, of wanneer jy op pad is, of wanneer jy gaan slaap, of wanneer jy opstaan. Jou hele lewe moet 'n getuig wees van Jesus Christus aan jou kinders. Die kinders moet deel word en deel wees van die liefde van God ook in jou huis. Jesus moet nie in die koue gelaat word, ook wat jou kinders betref nie. Ja, wat 'n belangrike opdrag, wat 'n heerlike uitnodiging. Ek vra weer, doen jy dit? Is jy besig om jou kinders te lei na Jesus Christus toe? Staan jy saam met jou kinders onder die lig van die kruis? Staan jy saam met jou kinders by die geopende graf van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde as die toekomsvisie en as die toekomsfokuspunt? Leer jou kinders, onderrig jou kinders, maak hulle groot in die wil van die Here, dat hulle ook die Here moet lief hê met hulle hele hart, met hulle hele siel, met al hulle kragte, dat hulle ook hulle naaste moet lief hê. Ouers, wat 'n heerlike uitnodiging. Laat jou kind ook na Jesus gaan. Laat jou kind ook terechtkom onder die liefde en die genade van God. Leer hulle, onderrig hulle, lei hulle, en mag die Here jou daarin help. Kom ons bid saam. Genadige ewige God, ons skeep so dikwels ons kinders af, wanneer dit kom by u in u woord. Ons is nie altyd besig om hulle te leer en te lei na u wil en na u behaag nie. Ons is so besig met ons eie belange, dat die kinders groot word in 'n wêreld waar God nie meer altyd geëer en gedien word. Help ons as ouers daartoe, dat ons ons kinders en ons kleinkinders by die hand sal neem, dat ons hulle sal groot maak. En u, die God van liefde en genade,
sy wil, sy denke, sy besluite en die feit, Here, dat hulle ook aan u behoort, dat hulle ook koningskinders is. In die naam van Jesus, ons Here, vra ons dit.